ek is Jonker van Rovic Leers en ons is vandag by die Balfour Hooidag. Hierdie weer is absoluut amazing soos wat julle kan sien. En ek het die grootste voorreg om julle vandag te vertel van ons balerreeks. So ons het 'n Fortima, 'n Comprima en dan hierdie oulike Rolls-Royce, die Vari-pack. So Vari-pack staan vir variable, beteken daar's 'n verskeidenheid bale wat gemaak kan word en pack gaan gepaard met die baldigtheid. Die 165 staan vir die grootte van die bal wat hy kan maak. So hy kan 'n bal maak tot en met 1.65 meter. Begin by 0.900 meter en hy gaan tot en met 0.65 meter. So kom ons begin gou hier voor en dan vertel ek julle hiervan. Al ons balers werk met net, as ook die camless EasyFlow pick-up stelsel van 2.15 meter. Hiervoor het ons ook 'n feedrouter wat verseker dat die strooi vinniger by die tande van die camless EasyFlow pick-up ingaan en dan begin hy vinniger baal en dit het alles 'n invloed op jou baaldigtheid. As ons aanbeweeg aan hierdie kant, gaan ek julle 'n bietjie wys wat hier binne aangaan. Hier het ons 'n sentrale lubrikasiesisteem wat direk werk saam met jou ketting. Hierdie lubrikasiesisteem maak seker dat jou ketting geolie word of gelubrikeer word en hierdie verseker dat jou masjien 'n baie langer lewensduur het. Hierdie ketting werk ook lekker saam met ons 4 bande aan die binnekant van jou baalkamer wat 'n gladde kant het as ook 'n grouwe kant. Die grouwe kant verseker dat jou strooi wanneer dit in die baalkamer inkom baie vinniger gaan draai en dit beïnvloed ook of verhoog die baaldigtheid. As ons hier aangaan het ons 'n elektroniese hidroliese akkumulator wat saam met die bindmeganisme werk. Ons het ook 'n sentrale punt vir jou grease, so dit maak die diens baie makliker en baie vinniger en hier is so 'n punt aan hierdie kant en aan die ander kant. As ons hierso kyk, het ons die tension spring met 'n tension indicator wat vir ons presies wys op watter tensie hierdie ketting gestel is. So ons afgaan hieronder, ons gepraat van die X-cut lemme, wat enigiets gestel kan word van tussen 0 en 17. Dit kan alles gedoen word vanuit die kajuit. Hierdie silinder werk ook saam met ons dropvloer. Die lemme kan gestel word met hierdie tool. Okay, dan het ons ook ons houers, ons het 'n nethouer aan hierdie kant, as ook aan daai kant wat verseker ons hardloop nie net uit die oomblik wat ons in die land ingaan nie. As ons ombeweeg aan hierdie kant, het ons baalkikkers wat verstelbaar is. Hierdie baalkikkers maak seker wanneer die bal uit die baalkamer uitkom, dat hy 'n sagte landing en ons bal kry nie seer nie. So as ons ombeweeg aan hierdie kant, het ons weer ons nethouers as ook ons sentrale greasepunt wat daar gevind kan word. Weereens maak dit die servicing van hierdie masjien baie makliker en baie vinniger. Hier het ons dock clutch. As ons 'n blokkade het, kan jy hom disengage. Hy stop jou EasyFlow pick-up en dit werk ook gepaard met jou dropvloer. Oomblik wat jou dropvloer oopmaak, gaan jou blokkade deur, maar jy het ook 'n keuse of jy jou baal wil net en uitstoot en of jy hom wil hou hier binne-in. Oomblik wat jy hom weer engage, behoort jou blokkade deur te gaan. Ons balers is beskikbaar by al ons handelaars reg oor die land. Julle kan ook vir Rovic Leers skakel as julle nie weet wat se handelaar om te skakel om 'n baler soos hierdie te kry nie. En ja, ons het ook nadiensparte hiervoor en dit is reg en beskikbaar enige tyd.